By die onderwerp die regte van die slagoffer moet enige oorweging aansluit by die regte wat elke persoon toekom. Die gelykheidsbeginsel, equality principle, word in artikel 9 vervat, wat onder meer bepaal, everyone is equal before the law and has the right to equal protection and the benefit of law. Artikel 10 bevestig dat elkeen die reg het op respektering en beskerming van sy of haar waardigheid, en artikel 11 verklaar dat almal die reg op lewe het. En besonders aktueel is artikel 12, particularly topical is section 12, so I refer to, wat bepaal. And I read the relevant parts. Everyone has the right to freedom and security of the person, which includes the right to be free from all forms of violence from either public or private sources. That is section 12(1)(c). And section 12(2) says everyone has the right to bodily and psychological integrity. That's the main thing, which includes the right, and then it goes off on some more liberal things such as the right to one's body in terms of what you might call the abortion rights. Artikel 25, handel oor eiendom, property, en konsentreer op aspekte soos onteiening, hoewel die eerste subartikel vertolk kan word as beskerming teen enige onwettige onderneming. Gewees saam met die reg van privaatheid egter is die beskerming van sowel privaatheid as besittings baie duidelik. Aldus bepaal artikel 14, everyone has the right to privacy, which includes the right not to have their personal home searched, their property searched, their possessions seized, or the privacy of their communications infringed. Nou ons kyk nou na die regte van 'n misdadiger. En ek sê dit in aanhalingstekens, jy sal later sien kom. Oorweging van die regte van die misdadiger behels 'n ontleding van artikel 35 van die grondwet. En ek gaan volstaan met 'n breë oorsig. Artikels 35(1), 35(2) en 3 handel onderskeidelik met die regte van 'n gearresteerde persoon, van 'n aangehoue persoon, detained person, en beskuldigde persone. En ek gaan nie in detail in. Artikels 35(1) en 2 bevat elkeen 6 onderafdelings of 6 subregte. In teenstelling hiermee bevat artikel 35(3), die beskuldigde, the trial rights, nie 'n geslote getal nie, not a numerous clauses. Dit handel met die reg op 'n billike verhoor, fair trial, waarvan die 15 gemelde items wesenstrekke is. Aldus die grondwetlike hof behels die reg op 'n billike verhoor meer as net die 15 regte wat daar genoem word. En dit was reeds uitgeklaar deur die hof in die Zuma-saak wat oor konfessies gehandel het. En die rede daarvoor is die begrip fairness of billikheid is 'n baie wye begrip. Omdat 'n persoon in terme van die bepalings wat ek sopas vermeld het van die sogenaamde regte van die slagoffer ook 'n misdadiger insluit, kan die versoeking bestaan om 'n vergelyking op grond van getalle te doen. Nou, wat ek hier probeer sê, ons kyk na ons regte, waardigheid ensovoorts, privaatheid, dan kyk ons na allerlei regte, 6 plus 6 plus 15, van die stoute ouens, dan sê ons, daai stoute ouens het ook daai regte wat ons het, derhalwe het hulle meer regte as ons. Nou dit is sommetjies doen, dit is speletjies, ons is verby daai stadium. Ons moet daai perspektief behou, soos regter Kriegler vir ons in 'n baie belangrike uitspraak gesê het, Key versus the Attorney General of the Cape of Good Hope. Hy sê die volgende: in any democratic system,
there is a tension between, on the one hand, the public interest in bringing criminals to book, and on the other, the equally great public interest in ensuring that justice is manifestly done to all, even those suspected of conduct which would put them beyond the pale. To be sure, a prominent feature of that tension is the universal and unceasing endeavor by international human rights bodies, enlightened legislatures and courts to prevent or curtail excessive zeal by state agencies in the prevention, investigation or prosecution of crime. But none of that means sympathy for crime and its perpetrators. Nor does it mean a predilection for technical niceties and ingenious legal stratagems. What the Constitution demands is that the accused be given a fair trial. En hieruit kan ons sien, hierdie begrip fairness en billikheid wat wyd is nie eensydig nie. Dit moet uiteraard tweesydig wees. So ek genoem het. Daar moet in gedagte gehou word dat die sogenaamde regte van 'n misdadiger enige persoon toekom wat die strafregpleging as verdagte of beskuldigde sou betree. Oormôre kan vandag se slagoffer 'n misdadiger wees. En dan het jy daai artikel 35 nodig. Die gemene reg, the common law. Die soorte skade aan slagoffers wat in die doelstelling van hierdie simposium opgenoem word en wat weer op ons aandag gebring is die gevolge van een of meer inbreukmakings op die fundamentele regte van slagoffers. Maar per slot van sake was daar 'n inbreukmaking op die gemeenregtelike subjektiewe regte, the common law rights, waarmee ons miskien meer vertroud is trouwens groot geword het. Soos Carpenter uitwys, the individual's right to physical and psychological integrity as an adjunct to both the right to life and the right to liberty is not a Johnny-come-lately. It goes back a very long way. The three so-called classic fundamental rights are the rights to life, liberty and property. En as ons na die gemene reg sou kyk, ons sien dat dit voorsiening maak vir remedies vir 'n slagoffer in die geval van inbreukmakings of dreigende inbreukmakings op sy of haar subjektiewe regte. Hierdie byeenkoms sal toegespreek word oor die spesifieke onderwerp van regsbystand en remedies vir of van die slagoffer, en ek wil nie daai bydra nou vooruitloop nie. Maar ek wil graag opmerk, en het kan miskien 'n bietjie tegnies wees, wat die sivielregtelike stappe betref, dat die norme en waardes van die handves, of the Bill of Rights, in die algemeen 'n verrykende invloed op daardie gebied van die gemeenreg kan uitoefen. Die pligte bevat in die handves sal, byvoorbeeld, bydra tot 'n meer geredelike bepaling van die regsplig, the duty of care, wat 'n wesensbestanddeel is van 'n siviele aksie. Ek kom nou weer terug daarop. Daarbenewens word die gemeenregtelike reg onderskraag in die handves se uitlegbepaling, section 39.3, the Bill of Rights does not deny the existence of any other rights or freedoms that are recognized or conferred by common law, customary law or legislation to the extent that they are consistent with the bill. En nog meer, die howe word selfs verplig om die gemene reg te ontwikkel. Artikel 8.3a, when applying a provision of the Bill of Rights to a natural or juristic person, a court, in order to give effect to a right in the bill, must apply, or if necessary, develop the common law to the extent that legislation does not give effect to that right.